Welkom terug by nog 'n episode van Blitsfokus. Kykers, hierdie week bring ons vir julle 'n baie interessante gas. Ons gesels met 'n matriekleerling van die Windhoek Afrikaanse Privaat Skool. Sy gaan bietjie vir ons study tips en tricks gee wat haar deur hierdie jaar se rekordeksamen gebring het. Dan het ek 'n leerder van HTS om saam met my wat's nuus te doen. So julle gaan ongelukkig nie François se gesig sien in hierdie episode nie. Net daarna gesels ons met julle oor een van my gunsteling liedjies deur die Piesangskille in 'n baie interessante boek, amper soos 'n opvolgepisode wil ek sê. So bly ingeskakel, want net hierna is wat's nuus. Kykers, vir wat's nuus hierdie week lyk die Blitsfokus bank bietjie anders. Ons het bietjie 'n snaakse opset vir Blitsfokus hierdie week. Ek het 'n leerder van HTS by my op die Blitsfokus bank om saam met my die nuus te doen. So wil jy jouself graag aan ons kykers voorstel en net 'n bietjie agtergrond gee van wie jy is? Ek sal dit doen. So my naam is Seychelle en my van is Job. Ek is 'n 17-jarige leerling by Windhoek Tegniese Hoërskool. Ek doen graad 11 matriek en ek is eintlik baie passievol vir media en ek is baie bly om hier vandag te wees. Ja, ons is baie bly om jou hier te hê. Dis min dat dit nie ek en François is wat die nuus doen nie, so ek dink die kykers geniet dit ook as daar 'n ander gesiggie is vir die nuus. So kykers, sjoe. Wat 'n week het ons nie laasweek gehad nie en wat 'n week is dit nie wat opkom nie. Klomp goed wat gebeur het reg oor die wêreld, nie eers net spesifiek na Namibië toe nie. Ek dink die eerste ding, die groot nuus, dit wat nou al almal se For You pages oorneem vir die laaste week, is Charlie Kirk, die Amerikaanse aktivis, wat geskiet is terwyl hy by die Valley University in Utah 'n debat en 'n praatdag gehost het. So ek weet nie hoe bekend jy is met die storie nie, maar Charlie Kirk was 'n groot debater, 'n groot aktivis in Namibië gewees. Very rooted in his Christianity, as ek dit so kan sê. Maar dit was nogal hartseer geweest om te sien. Ek meen, die video het viral gegaan en dis nie iets wat ek dink enigiemand wil hê, is dat 'n video moet viral gaan waar iemand geassassinate word voor duisende mense nie. Maar hy het baie kontroversiële opinies gehad, baie, ek wil half sê regs gewees in sy opinies, en ons is nie 'n politieke show nie, so ons gaan nie in die politics van dit alles betrokke raak nie. Maar ek dink dit is belangrik om net lig te skyn daarop en net bietjie te praat oor hoe hartseer dit is dat 'n gesin paaloos gelos word as gevolg van mense se baie radikale beliefs. Ek weet nie hoe jy voel daaroor nie, maar ek dink dit was 'n baie radical aksie gewees om te neem. Dit het toe nou later uitgekom, die man wat hom geskiet het was 'n 22-jarige. So ja, baie jeug, nog baie jonk. Ek dink nog jou hele lewe voor jou en dan is dit die besluit wat jy kies om te neem. Ek dink daar's baie wat daaroor gesê kan word, maar ek wil regtig nie te diep daarin gaan nie. Ek wou dit net opbring om half te sê, en hier is die boodskap wat ek op my persoonlike sosiale media ook gedeel het, is dat niemand verdien om doodgemaak te word as gevolg van jou politieke affiliasie nie. Ek voel dis baie belangrik dat ons dit tot lig bring. En dan, jy kan nie claim to be against gun violence, but celebrate when someone is shot nie. So dis wat ek daaroor te sê het. Ek wil nie verder daarop ingaan nie. Ek dink dis 'n baie diep topic en ons probeer om dinge bietjie meer lig te hou. Die volgende jeugnuus, wêreldwye jeugnuus, is ook 'n diep enetjie, maar in Nepal, die Nepalse regering, 'n Gen Z aktivistegroep, het besluit om op te staan teen die Nepalse regering, want hulle het sosiale media verban. Nou, jy kan nou bietjie vir my meer hier inkleer, want ek is nou al bietjie ouer as jy, maar hoe belangrik sou jy sê is sosiale media in jou dag tot dag lewe? Sosiale media is baie belangrik in vandag se lewens, want dit is wat ons jong mense en almal in die wêreld gebruik om met mekaar te kommunikeer, om skoolwerk te doen, om baie dinge te doen, ook werk te soek. En ons kan sien vandag is daar baie werkloosheid. So mense gebruik ook sosiale media met mekaar, so werk CV's en vacancies vir mekaar kan stuur. En het is baie belangrik dat mense dit nie misbruik nie, maar dit reg kan gebruik. Want as jy dit misbruik en dinge soos cyberbullying en goeders doen op sosiale media, kan dit 'n negatiewe nadeel in jou lewe hê. So is altyd oukei om dit vir die regte redes te gebruik en nie vir die verkeerde redes nie. Maar dit is baie belangrik. En so sosiale media is nie hier om te gaan nie, dit is hier om te bly. So ons moet leer hoe om dit te gebruik en hoe om dit te vorder. Okay, so dink jy, want jy's nou Gen Z, ons is albei Gen Z soos ons op hierdie bank sit, en dis nou presies al wat ek wou gesê het of wat ek gesê het oor Charlie Kirk se verhaal ook. Dink jy dat die approach, want okay, ek verstaan die regering het dit verban. Dit sou my ook ontstel het. As die Namibiese regering vandag moet besluit, no more social media, everything is banned, sal ek ook ontsteld wees. Maar dink jy dat om die parlementshuise af te brand en daai tipe ding is die regte aksie om te vat in terme van dit? Soos, dit voel vir my dis baie radikale besluit gewees om net te sê ons brand alles af. Hierdie is die manier hoe ons die protes wil hanteer. Hoe voel jy daaroor? Ek voel dis is iets wat baie verkeerd probeer solve was, kan ek sê. Want daar is ander maniere wat ons kan doen. Hoekom moet jy iets afbrand omdat jy voel social media is nog geband en so voort? Dis nie 'n besluit wat die mense gevat het en gedink het oor nie. Mense moet deesdae baie dink oor wat hulle doen voor hulle dinge doen, want dit kan baie nadele bring en daar is ook baie dinge wat ander mense wat eens nie betrokke in hulle se aksies was, kan affekteer. So hulle moet gedink het voor wat hulle gedoen het, dat wat hulle gedoen het nou nie die mense wat eens nie betrokke was nie, nog geaffekt word van wat hulle gedoen het nie. En ek dink ook, het is nie reg wat hulle gedoen het nie. Hulle kon ander dinge gedoen het wat nie ander mense wat nie betrokke was kan impact nie. Soos byvoorbeeld 'n protest, maar 'n peaceful een. 'n peaceful Nie op daai een. manier nie. Nie op sulke manier nie. Dit was te erg. Ja, nee, ek stem saam, maar weer eens, ons wil nie te diep daarin gaan nie. Dis nie Namibiese nuus nie. Ek dink nie dit is, maar goed waarop ons moet fokus, dis nog steeds jeuggedrewe goed, dis hoekom dit belangrik is. Laastens vir hierdie week se Wat's Nuus, kykers, ek sit weer hier en praat oor NAPSU. Julle weet nou al, NAPSU is een van my gunsteling goed om te gebeur in die jaar. Ek is altyd betrokke by al die NAPSU events. Hierdie week het ons die NAPSU Nuus Kuns en Kultuurfees wat opkom. Windhoek Afrikaanse Privaatskool gaan dit host hierdie jaar. So 'n belangrike platform vir die jeug en vir die leerders van NAPSU en NAPSU skole om hulle talente te kom wys en om te kom wys, ek kan ook sing, ek kan ook gedigte opsê. Net 'n baie belangrike platform vir die jeug. Ek weet Bok van Blerk kom tree op as deel daarvan. So as jy in Windhoek is, as jy in die omgewing is, maak seker jy kom maak 'n draai by Windhoek Afrikaanse Privaatskool. Dit is waar die NAPSU Nuus Kuns en Kultuurfees is. En dan natuurlik, as jy dit nie kan maak nie en as jy nie self daar kan wees nie, hou al MyZone se sosiale media dop vir al die nuutste en latest updates op hierdie jaar se NAPSU Nuus Kuns en Kultuurfees. Dit is dan al die tyd wat ons het vir Wat's Nuus hierdie week. Baie dankie dat jy saam met my op die bank kom sit het. Ek weet dis partykeer bietjie senutergend, om jou eerste keer op die Blitsfokus bank te kom sit, maar ons sê vir jou baie dankie. En dan kykers, bly ingeskakel, want net hierna het ons 'n baie interessante onderhoud net vir 'n paar study tips en tricks en om bietjie te praat oor die universiteitsproses en die rekordeksamens. Hallo kykers, vandag het ek iemand bietjie anders saam met my op die Blitsfokus bank. Ek het vir Michaela de Tooy, 'n matriekleerling by die Windhoek Afrikaanse Privaatskool. Sy is bietjie hier om met ons te gesels oor die eksamenproses. Sy het in hierdie week haar laaste rekordeksamen geskryf vir 2025. So sy gaan bietjie met ons gesels oor die eksamenproses, bietjie vir ons, ek wil sê, study tips gee en dan ook ons net bietjie praat deur die proses van universiteit en die keuringsproses en daai tipe van goed. Michaela, hoe gaan dit met jou vandag? Baie, baie goed, dankie, met jou. Goed, dankie. Soos ek nou genoem het, jy het jou laaste rekordeksamen geskryf. Hoe het hierdie rekordeksamen vir jou gevoel, het dit verloop? Ek sou sê dit het vlot verloop. Dit was 'n lang proses. Ons het, ek dink, oor 'n tydperk van 5 weke geskryf en toe was daar nog 'n ekstra week bloktyd. Dit was regtig 'n baie lang eksamen gewees, maar ek dink dit het regtig baie, baie goed gegaan. Die voorbereiding wat daarin gegaan het, was, ek dink, op standaard gewees. En ek sou sê dit Dit was amper half makliker as wat ons almal gedink het, omdat ons so uitgestres was voor die tyd. Maar ja, ek dink ons almal is positief en ja, nou net moeg. Okay, so daar's 'n ander vraag wat ek vir jou wil vra. Ek weet jy het dan nou al, jy was in 'n Cambridge skool gewees, voordat jy na WAP toe gekom het wat 'n AIB skool is, en ek weet ook jy het 'n vorm van rekordeksamen geskryf by die Cambridge skool waar jy was. So hoe sou jy sê lyk die verskille, wil ek amper vra, tussen die Cambridge eksamens en die AIB eksamens? Ek sou sê daar's definitief, ek sou nie sê daar's 'n verskil van hoe, okay nee, ekskuus. Daar is. Die tipe werk wat ons doen is baie verskillend, sou ek sê. Okay, ons raak aan 'n hoofstuk cinema soos op Cambridge en jy leer maar die basis van daai hoofstuk spesifiek, en dan op die AIB doen jy baie minder hoofstukke, maar jy doen dit verskriklik in diepte. So jy gaan tot op die mees gekompliseerde vak waarop jy kan gaan op skool. So dis waar ek sou sê die grootste verskil was, en dan sou ek ook sê toepassing. Die AIB is toepassing. Jy kan nie net gaan leer soos 'n papegaai en uitskryf nie. Dit is waar my probleem ingekom het toe ek geskuif het van Cambridge na AIB toe. Die AIB's vir my voel ek 'n baie moeiliker syllabus om te volg, omdat dit soos net toepassing is. Jy kan nie regtig op kennis gaan skryf nie. Okay, en dan wil ek nou vir jou gevra het, hoe lyk jou, ek wil half sê exam prep, hoe lyk dit vir jou om in 'n eksamenseisoen in te gaan? Watse stappe neem jy? En ek dink hierdie is 'n vraag wat baie van ons matriekleerders dalk gaan help, en nie eers net dit nie, graad 11 leerders ook, want ek dink nie mense weet noodwendig altyd hoe om die eksamen te approach nie. Ek weet as ek eksamen geskryf het, het my kop altyd, ek wil half sê my tor het van my kop afgeval, want ek het nooit regtig geweet waar om te gaan sit en waar om te begin nie. So as jy nou moes sê, hoe lyk jou eksamenproses in terme van dit? Ek sou sê, let op in die klas. Dit is waar jy regtig moet begin, want as jy gaan sit voor jou lesenaar en dis tyd om te leer en jy sê en jy sien iets in jou handboek en jy is soos, o, maar ek het hierdie nog nooit in my lewe gesien nie, dan gaan jy mos outomaties vir jouself sê, ek het nog nooit hierdie gedoen nie, ek het dit nie gesien nie. Jy begin jouself uitstres, en stres is die slegste ding om te hê in 'n eksamen. Dit benadeel jou, want jy sê vir jouself, jy kan nie iets doen nie. Jy kan, maar dan is jou hele amper half mentaliteit teenoor jou skoolwerk net in 'n negatiewe lig, en jy wil dit glad nie hê nie. So ek sou sê, eerstens let op in die klas. Ek weet dit klink cliché en almal sê ja, jy moet oplet, maar dit is regtig so. Ek het dit eers bietjie later besef. Dan sou ek sê beplanning. Jy moet vir jouself, soos hoe ek het doen is, ek trek vir my amper half 'n to-do list op en ek sê vir myself, okay, vandag doen jy hierdie, hierdie, hierdie en hierdie, en jy gaan slaap nie voordat jy dit nie afgetik het nie, want daai amper half, daai tik wat jy afmerk, sê vir jou, jy sê vir jouself, yes, ek het iets bereik of iets soos 'n stapie verder gegaan as wat ek moes, of jy verstaan wat ek bedoel. Dit gaan alles oor jou mentaliteit. Jy moet jouself in 'n positiewe lig sit. Moenie hard op jouself wees nie. As jy dit nie klaar kry nie, is dit oukei, gaan slaap. Staan op, gaan stap rond as jy moeg raak. Ek sê altyd, ek het altyd geleer, of op 'n manier geleer, dat dis soos daai wat ek sê, jy moet sê nou maar met hoofstuk 1 klaar wees voordat jy kan aanbeweeg. Moenie, as jy moeg is, staan op, gaan eet 'n neut of 'n gedroogde vrug om energie te kry. Gaan stap om die blok, jy weet. Familielede self gaan stap en dit werk regtig. En dan sou ek net sê, vasbyt. Dit is regtig al wat dit is, maar ek sou sê, wees positief, wees gegrond in jou geloof. Ja. Okay. As ons nou 'n bietjie moet kyk, 'n bietjie wegbeweeg van half die eksamen af en ons gaan kyk 'n bietjie na wat voor lê. Ek weet nou, ons het bietjie van die skerms afgeprot, so ek weet nou, maar wil jy dalk net met ons kykers deel, wat gaan jy swat, wat is half jou pad vorentoe na hoërskool? So ek is nog in 2 geskeer. Ek het kering gekry vir BSc Biochemie en dan ook kliniese tegnologie. So dit is maar, dit is amper, dit is Twee goed wat baie in dieselfde rigting is, maar ook totaal en al verskillend op 'n manier waar kliniese tegnologie meer in die mediese veld is en BSc biochemie kan jy nou amper half sien as aptekerswese, maar dis ook glad nie dit nie, soos BSc genetika. So daar het jy baie soos wyd verspreide amper half, jy het baie opsies wat jy kan doen met BSc biochemie. So ja, ek is nog in twee geskeer oor daai twee, maar ons kyk maar hoe dit gaan en ja, ons kyk waar die wind my waai. Okay, en dan nou dit is twee massive kursusse, wil ek amper sê. Dis nie twee maklike kursusse om voorkeuring te kry nie. Dit verg baie harde werk. Ek weet my pad universiteit toe het bietjie anders gelyk as joune. Ek het baie gesukkel om te besluit wat ek wil doen. Ek het baie half innerlike konflik gehad oor wat ek wou gehad het ek moet doen. So ek dink dis ook dalk iets waarmee baie kinders sukkel, is daai van okay, maar my familie wil hê prokureur, dokter, hierdie en maar ek wil joernalis, fashion designer, scientist, jy weet, groot drome. So hoe het jy daai onderskeid getref? Want soos jy sê, die twee goed waarvoor jy keuring gekry het, is baie dieselfde en ek dink dis twee goed wat obviously baie jou passie is. So hoe het jy half daai onderskeid getref tussen wat jy wil doen en wat die verwagtinge was? Ek dink ek gaan nou vir almal praat. Daar's ook soos groot soos of ek het persoonlik baie innerlike konflik ervaar oor wil ek na 'n universiteit toe gaan, byvoorbeeld Potchefstroom, waar ek die universiteitslewe gaan lewe, maar ek het nie ingekom of keuring gekry vir wat ek graag wou doen nie, of gaan ek na 'n universiteit toe wat glad nie daai universiteit experience vir jou gaan gee nie, maar jy doen wat jy wil doen. So ek weet baie kinders het innerlike konflik daaroor en ek sukkel selfs nou nog daarmee, maar ek dink as jy na jou toekoms kyk, jou universiteits experience, ekskuus my Engels, is net vir 4 jaar en dit bepaal die res van jou lewe en hoe jy die res van jou lewe benader. En dan in my persoonlike lewe, my pa wil baie graag gehad het ons altyd moet CA's word. En ek dink net hy het besef, en soos wat ons altyd hier sit, nie een van ons twee het gaan in daai rigtings nie, maar ek dink jy moet jou hart volg en as jou ouers jou forceer, dink ek jy's nou op daai ouderdom waar jy vir jou ouers kan so saam met hulle gaan sit en sê, luister, dit is nie wat ek wil doen nie. Ek wil nie heeldag agter 'n rekenaar sit nie. Ek wil my drome uitleef en dit is wat ek wil doen. Jy moet asseblief nie jou verlore drome in my uitleef nie. Verstaan jy? En dit klink hard, maar dit is die realiteit daarvan, want wat jy nou doen, bepaal jou toekoms en dit is die realiteit daarvan. Ja, en ek dink of dis daai van okay, ek het nou gedoen wat my ouers wou gehad het. Hier's my LLB, LLM graad, maar ek moet nou vir die res van my lewe in die hof gaan staan en ek haat dit, tipe situasie. So ek dink dis goed dat jy vir mense sê, en dit klink dalk hard om te sê moenie jou verlore drome in my uitleef nie, maar ek dink dit is die realiteit vir so baie kinders, want die wêreld het anders gelyk toe ons ouers moes gaan studeer en moes daai keuses maak. So ek waardeer dat jy dit gesê het. Nou wil ek bietjie meer oor die tegniese kant praat. Hoe was die proses gewees om daai aansoeke in te kry, om daai keuses te maak, want jy het nou genoem Potchefstroom en ek dink jy het vroeër gesê die ander universiteit is Tuks in Pretoria waar jy 'n keuring gekry het. Twee baie groot skole, twee verskriklike klomp vakkeuses wat jy het om van te kies. Hoe het jy besluit dit is wat jy wil doen? Hoe daai proses gelyk? Hoe lank het die keuringsproses gevat voordat hulle teruggekom het na jou toe? So ek dink ook ons kinders word nie soos blootgestel aan alles wat 'n mens kan gaan studeer nie. Ons doen nie. Ek het nie eers geweet van BSc biochemie of BSc of kliniese tegnologie nie, ekskuus. Verstaan jy? So ek het vir aanlegtoetse gegaan nog elke jaar vandat ek in die hoërskool was en hulle almal het gesê ingenieurswese, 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 en toe kom ek nou my matriekjaar en dit het gesê 0% ingenieurswese en 100% regte en tale. En toe praat ek met 'n dokter wat die aanlegtoetse gedoen het en sy het toe vir my gesê, luister, daar is hierdie kliniese tegnologie wat jy kan doen. Sy dink dis die beste balans en so hele ding. So ek dink Voordat jy aansoek doen, moet jy vir 'n aanlegtoets gaan. Want nie net vir die feit dat jy ontleed kan word en kyk in watse sê nou maar groep jy val nie, maar dat jy blootgestel kan word en kan sien wat jy eintlik kan doen en watse opsies daar is. Maar die proses dit was vir my baie maklik, baie gerieflik. Potchefstroom het 'n spesiale plek vir die Namibiërs, weet ek, oom Piet, en hy is altyd bereid om te help. Windhoek Afrikaanse Privaat Skool se onderwysers is altyd ook bereid om te help en hulle vergemaklik die proses ook baie. Pretoria ook, selfde proses, baie maklik. Ek weet daar is kinders wat sukkel met ander universiteite, wat nog nie teruggekom het na hulle toe nie en wat bietjie 'n probleem het met hulle admin departement en papiere raak weg en goeie soos dit. So ek weet daai twee universiteite, Potch en Pretoria, vinnig teruggekom, baie maklik gegaan. En ek dink dit sal goed wees as jy 'n groot mens kry om jou te help in die proses. Okay. Wel, dit is al die tyd wat ons het. Baie dankie dat jy saam met ons op die Blitsfokus bank kom sit het vandag. Ek dink wat jy gesê het, het baie gehelp vir kinders wat deur dieselfde proses as jy gaan of wat dalk nog moet deur daai proses gaan. So ons sê vir jou baie dankie. En dan kykers, bly ingeskakel want net hierna bring ons vir julle baie interessante liedjie deur die piesangskille en 'n ongelooflike lekker boek om te lees. Kykers, vir hierdie week se Nuut op die Rak gesels ons bietjie met julle oor 'n boek. Ek wil half dit 'n opvolg-episode noem, want François het oor hierdie boek se predecessor gesels. Die boek se naam is Sekelmaan deur Jaco Wolmerans. Sekelmaan is 'n Afrikaanse spanningsroman wat begin met 'n terreuraanval op 'n groep jong Suid-Afrikaanse Jode in Kaïro. 'n Gebeurtenis wat die potensiaal het om grootskaalse konflik in die Midde-Ooste te ontteken. In die middelpunt van die verhaal staan die joernalis Ruby Heinz, wat sensitiewe inligting besit wat die verloop van die konflik kan beïnvloed. Wanneer sy oornag verdwyn, word Ruben Kreer van staatssekuriteit ingeroep om tegniese kundigheid te gebruik om haar op te spoor. Wolmerans slaag daarin om spanning en aksie meesterlik te kombineer en hou lesers van begin tot einde op die rand van hul sitplekke. Sekelmaan is 'n toevoeging tot sy reeks gewilde spanningsromane, wat insluit titels soos Dolos, Bos, Skag, Ivoor en Donkermaan en beklemtoon sy vermoë om politieke intrige, gevaar en persoonlike dilemma's te verweef in 'n meesleurende verhaal. En nou kykers, ek dink hierdie boek sluit baie mooi aan by waaroor ons gesels het en wat's nuus vandag en die politieke onrus in Nepal en selfs in die Verenigde State op hierdie stadium. So as jy in politiek belangstel, as dit iets is wat jou interesseer, of dit nou regte lewe of fiktief is, maak seker jy kry hierdie boek Sekelmaan deur Jaco Wolmerans nou beskikbaar in alle winkels. Kykers, soos julle kan sien, lyk hierdie week se Voor in die Koor bietjie anders, maar ons gas het gehoor oor wat se liedjie ons wil gesels en sy het gesê dis 'n liedjie wat baie naby aan haar hart lê. So sy wil graag bietjie met julle kom gesels oor die lied Om Jonk te Wees deur die Piesangskille. Soos ek gesê het, dis nie regtig 'n headbang tipe liedjie nie. Nee, definitief nie. Maar vertel vir ons wat die liedjie vir jou beteken. Wat is jou interpretasie van die liedjie? Ek dink as ek die liedjie luister, dan begin ek sommer die lewe meer waardeer en ons kinderdae en soos wat die liedjie sê om jonk te wees, want ek voel ons almal wens tyd soveel weg. Ek kan nie wag om, jy weet, dit te doen en ek kan nie wag om dat te doen en ek dink die liedjie soos maak my net persoonlik laat besef, lewe in die oomblik, want hulle sê in die liedjie, want dalk is vandag die dag wat jy vir jou kinders van vertel. En dis net so, jy moet elke oomblik in die oomblik lewe en die beste van elke situasie maak, want jy weet ook nie wat môre kan inhou nie. Ja nee, ek stem definitief saam. Ek dink ook die liedjie het 'n baie nostalgiese gevoel. Ons weet natuurlik die Piesangskille kom van Potchefstroom af en het begin as digters voordat hulle hulle gedigte en liedjies begin omskep het. En ek dink dis 'n baie diep, baie nostalgiese liedjie. Ja, en dit tokkel jou hart se snare. Ja, dit tokkel net my hart se snare. Maar ja, ek dink dit gee half dit. Dit laat voel jou asof jy in die oomblikke is wat hulle beskryf en dit laat besef 'n mens ook, ek meen ek het nou die dag in 'n vergadering gesit en dit sluit aan by wat jy nou gesê het, waar iemand gesê het ons moet net September verbykry. September moet net, en toe het ons baas eintlik gesê, jy moet pas op dat jy nie jou tyd wegwens nie. Ons is geseënd om besig te kan wees. En ek dink hierdie liedjie bring dit ook vorentoe. Ek dink dis daai, jy's dalk moeg en uitgeput en jy voel jy wil nie meer nie, veral soos jy wat nou uit eksamen uitkom, soos wat ons oor gepraat het, maar dit herinner jou net, jy is so bevoorreg om moeg te wees. Ja, nee, dit is definitief so. Ja, dit is, want daar is regtig mense wat baie minder bevoorreg as ons is en ek dink ons is geneig om meer te kla en ag, kan hierdie dag nou net verbykom, ek is moeg, ek is oor dit, ek wil huis toe gaan, het was 'n lang dag by die werk, maar ons sê nie genoeg dankie vir wat ons het en dat ons, soos wat jy gesê het, bevoorreg genoeg is om in so 'n situasie te kan wees nie. Want daar's baie mense wat dit nie kan sê of kan doen nie. Ja. So, kykers, dit was hierdie week se Voor in die Koor, 'n liedjie deur die piesangskille. Was jy bietjie nostalgies wil voel of jy wil net bietjie meer waardering hê vir die situasies waarin jy is in jou lewe huidiglik? Gaan luister definitief Om Jonk te Wees deur die piesangskille, beskikbaar op alle streaming platforms en dan sien ons julle net hierna om totsiens te sê vir hierdie week se episode van Blits Fokus. Kykers, dit was nou dit gewees vir hierdie week se episode van Blits Fokus. Ek hoop julle kon 'n paar study tips en tricks optel by Michaela en dan natuurlik hoop ek die nuus was vir julle interessant. Gaan luister ons nuwe liedjie deur die piesangskille en maak seker jy tel Sekelmaan op. En dan sien ons julle volgende week. Maak seker jy mis geen episodes van Blits Fokus nie. Ons is elke Woensdag om 5:30 op GoTV kanaal 25, DStv kanaal 285 en OneUp 2. Ons sien julle volgende week.